Diep in elkeen van ons is 'n hinkering na 'n lewe na aan die grond, 'n lewe ver weg van die gewoel van ander mense of 'n kunsmatige omgewing, 'n leefstyl gekenmerk deur oorvloed en eenvoud, gerig slegs deur die tydlose ritmes van die seisoene en bevry van die voorskrifte van 'n veeleisende beskawing. In ons drome besit ons 'n stukkie van hierdie grond. Ons werk in harmonie met die natuur om die oes te ontsluit, op onsself aangewese om die koers te bepaal. Maar die regte boer in sy gesin weet dat hierdie beeld van romanse en onafhanklikheid nie regtig bestaan nie. Vandag se suksesvolle boer is 'n dinamiese entrepreneur, iemand wat aan die hoof staan van 'n komplekse besigheid, maar moet steeds die vele uitdagings van 'n globale onderneming bestuur. En elke boer het 'n vennoot nodig, iemand wat kan help en adviseer, iemand wat net so goed soos die boer self weet hoe die bedryf werk en wat elke faset van 'n moderne landbouonderneming kan help bou en onderhou. So 'n vennoot is die Landboumaatskappy Oos-Vrystaat Kaapbedryf Beperk, of OVK, wat al vir meer as 20 jaar gespesialiseerde professionele dienste lewer aan boere in die Vrystaat, Noord- en Oos-Kaap. Ons personeel by ons hoofkantoor in Ladybrand, ons 4 streekkantore en handelstakke in die streek werk saam jou, die boer, sodat Suid-Afrikaanse landbou op die voorpunt van internasionale tendense bly. OVK se dienste behels alle fasette van 'n moderne landboubesigheid. Van landboukundige dienste, finansiering, voorsiening van alle landboubenodigdhede, wat insluit insette, mekanisasie en Toyota voertuie, versekering, die hantering en bemarking van die produkte, die verwerking daarvan, logistiek ensovoorts. Vertrou OVK om u boerdery te help floreer. OVK word beheer deur 'n direksie wat uit boere bestaan. OVK se belange het aansienlik uitgebrei toe die maatskappy in 2013 'n 100% aandeel in CMW verkry het. Nou het OVK benewens ons tradisionele bedrywighede ook 'n stewige vasdraplek in die kleinveebedryf, produksie en rasveilings, eiendomsmark en kan ons diens lewer aan saai- en veeboere. OVK se betrokkenheid by kliëntefinansiering maak dit vir ons as boere maklik om lang- en korttermynfinansiering te bekom. Rentekoerse is baie mededingend. Boere kwalifiseer vir lojaliteitsbelonings deurdat winste in die vorm van OVK-aandele ontvang word. Dividende word uitbetaal en aandele dien as sekuriteit. Dit natuurlik maak OVK se dienste werklik baie aantreklik. Deeglike finansiële beplanning behels ook betroubare versekering. Wanneer 'n ramp tref of verlies gelei word, moet die nodige versekering in plek wees om vinnig weer op die been te kom. OVK se versekeringsdienste lewer 'n omvattende reeks produkte en dienste met die klem op korttermynversekering, persoonlike of landbouversekering, kommersiële versekering en oesversekering. Geakkrediteerde versekeringsdeskundiges ontleed kliënte se bestaande portefeuilles om risiko en versekeringsbehoeftes te bepaal. Premies is mededingend en buigsaam. Ooreenkomste kan byvoorbeeld basiese kwytskelding van bybetaling en motorhuur op private voertuie en LHW's insluit. Deur OVK se eie eisebemiddelaars te gebruik, word die eisproses vinniger afgehandel. Versekering vorm ook deel van OVK se lojaliteit bonus skema. Ander versekeringsdienste sluit onder meer in noodmediese bystand, AA padbystand, trauma bystand, regsbystand, huis- en begrafnisbystand. OVK se handelstakke voorsien al die produksiemiddele en hardeware wat 'n boer nodig het, met 'n agneming van die behoeftes in 'n sekere streek. Van Steynsrus in die noorde tot Willowmore in die suide, Prieska in die weste en Elliot in die ooste. Van die takke verskaf ook brandstof en is in sommige gevalle die enigste vulstasie in die betrokke dorp. Dit bring mee dat OVK se streekkantore en die handelstakke dikwels die spil is waarom die plaaslike ekonomie draai. Van al OVK se dienste bied Graan die omvattendste diens aan lede. Hierdie dienste sluit in die hantering, gradering, logistiek,
berging en bemarking van graan deur hulle dakke, meulens en 14 silo's. Tipes graan sluit in geelmielies, witmielies, suiker en sojabone, koring, sonneblom en lucern as nie graangewas. Wat koring aanbetref spog OVK met nuwe koringmeule in Klokkelaan, wat onder die modernstes in Suid-Afrika is en wat met die beste ter wêreld vergelyk kan word. Die basis van CMW se dienste aan veeboere is die velddienste wat in die veegebiede gelewer word. CMW het landwyd 90 tegniese veldbeamptes en lewende hawe verteenwoordigers wat dienste bied soos stoet en algemene produksieadviesdienste, skeerhokbesoeke, skeerselvoorbereiding, kudde klassering en so meer. Die hantering en bemarking van onverwerkte wol is CMW se kernbesigheid. In hierdie veld is hy 'n voorloper op sowel die plaaslike en internasionale mark. Die maatskappy werk saam met teelers en teelersorganisasies om 'n groter en winsgewender wolbedryf in Suid-Afrika te vestig. CMW-produsente behaal rekordpryse nasionaal sowel as internasionaal en oorheers ook alle internasionaal geborgde seibokhaar kompetisies. CMW bied 'n omvattende veilingsdiens wat lewende hawe, slag en stoetvee sowel as wild, eiendomme en losgoed insluit. CMW is ook 'n baanbreker in die aanbied van suksesvolle internetveilings. Wat abattoirdienste aanbetref lewer Gariep en OVK Lewende Hawe in Stellenbosch in die Noord-Kaap gediversifiseerde dienste wat gebaseer is op integriteit en gehalte. Omdat ons elke jaar deur FSA geaudit word, kan ons vleis aan kettingwinkelgroepe lewer. Die velle en huide wat ons produseer spog met goue status, wat beteken dat dit uitgevoer word. Ons hoë deurset abattoir het 'n daaglikse kapasiteit van of 1000 skape, 100 bees, 170 volstruise of 700 kleinwild. Saam met Gariep Abattoir lewer die Lewende Hawe afdeling dienste soos gespesialiseerde advies, voerkrale, verkope tussen produsente en logistiek en help met handelsmerkontsluiting vir sy produsente. OVK se landboukundiges bied die ekspertise en kennis van 'n reeks deskundiges in velde soos akkerbou, grondkunde, weidingsbestuur en geografiese inligtingstelsels of GIS. So help ons produsente om die volle potensiaal van hulle grond te ontsluit. Landboukundiges werk vanuit Hooptown, Kraddock en Ficksburg om boere in die streke te bedien. Een van OVK se belangrikste hulpmiddels is die ATV-stelsel wat kliënte help om hulle risiko's te verlaag en gehalte en winsgewendheid te verhoog. Ons doen dit deur inligting aan te wend wat volgens tegnologies gevorderde metodes en omvattende benadering ingevorder word. Die unieke omstandighede van individuele boere se behoeftes word ook in ag geneem. Inligtingsdienste sluit in hoogs akkurate GPS opgemete kaarte, satellietbeeld dataverwerking, terrascan, monsterneming en ontleding van grond en plante. 'n Verskeidenheid dienste wat met vogbestuur en besproeiing verband hou, ontledings en advies oor grond- en lugtemperatuur, dierevoeding en toediening van kunsmis word ook verskaf. OVK se IT-dienste verskaf ook akkurate inligting wat betyds beskikbaar is en gee vandag se boer toegang tot 'n groot hoeveelheid inligting wat noodsaaklik is vir beplanning, besluitneming en ander landbouaktiwiteite. Gelukkig kan boere toegang kry tot hierdie inligting sonder om self rekenaardeskundiges te wees of baie tyd aan navorsing te bestee. OVK se inligtingstegnologie deskundiges ontwikkel en onderhou kliëntgedrewe, tydige, akkurate, betroubare en relevante bestuursinligting wat insette in winste omskakel. Wat is 'n plaas sonder mekanisasie toerusting? OVK se meganisasiediens behels agentskappe vir Klaas, Massey Ferguson, Challenger en Toyota, asook die meeste ander bekende handelsmerke vir toerusting vir grondbewerking, spuit en voermaak. Ons kliënte kan op ons reken vir spesialisonderdele, tegniese bystand deur ons werkswinkels en bemarking van heelgoedere. Verder het OVK ook 'n laabed vragmotor vir die verskuiwing van trekkers en toerusting. Hoewel OVK Logistiek 'n betreklike nuwe diens is, het dit klaar sy potensiaal getoon.
Hierdie besigheidsdivisie is verantwoordelik vir die vervoer van produkte na en van ons uitgebreide kliëntebasis. Met ons uitgebreide subkontrakteur vloot vervoer ons enige losmaat en of gesakte produk, asook brandstof en buitebande van die meeste groot leweransiers tot by die kliënt. Die diens sluit ook oplaai en aflewering op die plaas in. Word vandag nog deel van die OVK familie, want saam kan ons bou en verbeter aan elke faset van u landboubesigheid. Onthou, saam bereik ons meer.